Wanneer jy dalk oor hierdie bord hier agter my, is dit nie baie mooi nie. Weet jy wat is dit? Dis eintlik die alfabet. Kan jy hier kyk? Kyk hier, wat vind ons hier? Ons vind vir Pop in pan. Want die oomblik as kind, hoor jy? Pop en pan. Ja, want as kinders agterkom, name van regte goed het klanke wat soms dieselfde is. En as jy dan vir pop en pan en wol by mekaar sit, klink dit dieselfde nie. Verstaan jy? Dit is 'n ongelooflike rak wat voorskoolse kinders baie sistematies leer van die klanke van hulle taal om hulle gereed te kry om te leer lees.